Die Poolse affaire was een moerse mislukking. Wat verwacht ik was met 20? Wat weet de kat nou juist van saffraan in de mol van kaas? Nou, ik heb toch geweerd, het gaat niet werken. Nie. Ik heb het zo gesneden en die ook niet. Lengthwise. Zo leer jij. Kijk mezelf op YouTube. Die dwarsnij ene is aandagsoek. Maar die ander ene, die opsnij ene. Dan meen jy business. Anders kan jy net zowel jou polsen met een pap provita of een mori biscuit snij. Jy het beloof op jou 40ste verjaarsdag met uit, was die ooreenkomst. En jy word nou 40 oor... ...'s paar minute. Is makkelijk. Spring. Spring. Verspring kampioen van Molnerton Hoërskool 19 voetsek. Naam is nou nog op die gymsaal hier. Kom, jy weet, jy kan spring. Spring gedurig naar conclusions. Of dan weet jy al te goed. Al sê toch, jy voel niks. Lang al dood, terwijl jy nog val naar jou eeuwigheid. Het iets te doen met die menselijke asemhalingssysteem, wat niet die rush van suurstof kan hanteer nie, of zoiets banaal. Ik hou van die woord. Banaal. Die ding is, ek wil toch iets voel. Anders was die punt. Hoe dink mooi, Evelien. Onthou die tabletkelkie van wat 64 panadoes. 4 Valiums en 2 Grandpa's op die voorhand van jou 30ste. Is ook een failure vir die boeke. Hy het my gekry. My soos een waansinnige behandel. My maag gepomp. Proe nou nog laai geskuim in die mond. Om daai smaak uit jou mond te kry, moet nog 'n tandepaste voor ontwerp word. En als de voordeel van die klein circus hier was, dat ik bijkans 2 maanden in die enkele hoofdpijn gehad het nie. Ik was maar net 30. Onwards en upwards. Ouder en wijzer. 40. Hulle sê die leven begin op 40. So. Dan het ek seker die reg om wat ook al te eindig. Wat ek die afgelopen 39 jaar gedoen het. Of nie gedoen het nie. My lewe, my keuse. Wees die hulle in 'n geval wat die reels maak waar volgens ons sterflik is moet lewe. Terwyl ek my gat af probeer om die stippels van my gebroken lewe te verbind. Wees julle!
Regte ma is dood. Swak my ma. Eva. Ek gee geboorte aan my en sterf af. Haar laaste asem was my eerste. Ek enter sy exit. Hoe werk dit? Sekondes na middernag op oujaarsaand. Wow. Instant fame. Voorbladfoto. Eerste baba gebore in 1981. Evelina Verwy. Ek. My hele lewe is een lang to-do list. Soekend na antwoorde. Teenoorgesteldes wat in mekaar veg. Sonder teenoorgesteldes kan die lewe nie vorentoe nie. So sê Blake. My siel is so donker soos lig. So sê ek. Ek kon nog nooit verstaan hoe gedigte werk nie. Ek verhef simpel woorde om meer verwarring te veroorsaak. Sê jy dink soos dit is, man. Call a bitch a spade. Parallele lyne ontmoet nooit. Liefde is altyd voorwaardes. Altyd. Unconditional love is die snert wat Lanja verkoop soos assurantie en tandepasta en 3-ply toiletpapier met alle volk en weer af. Asof jy gaat nou minder na kak en meer na plante gaan ruik. Ons het meesters geword om ons pijn van ander mense weg te steek. Om al te besig om weg te hardloop van die eie pijn, soek nou ontwijkende geluk. Maar daaronder, as wat my nou hierbo na die dak gedryf het, kyk na hulle. Little dots. Stippels. Oppermanse jassies met al gesiggies. Niemand kan connect nie. En onder die oppervlak, stank van jare en jare se gefrot, net onder die vloerborde van ons siele. Hulle kyk en kyk in my gat op. Maak hulle oë skeel en beweeg om my soos 'n Bartman beeld. 3D print bestaan uit stippels. Niemand kan my uitfigure nie. Ek kan my nie uitfigure nie. Veertig. Wat is 40 anyway? Wacht tot jylle sien wat ek in die mouw voer vir 50. Oef. Klassiek en stylvol, soos kaal in die bad. Ek sal my pols... Nee. En ek het dit gedoen toe ek 20 was. Gefuskien. Sasheen. Verkalkie. Dis bykie Romeo en Juliet. Sterker pille? Ek sal in die see loop. Soos Ingrid Jonker en Virginia Woolf. Wat van elektriese skok? Oeh, ja. Sal die mense laat praat? Oeh, kan het nou wel voel, rillings. Rillings en poedelnaak en kaal in die bad. Kop omhoog, soos Norma Desmond of Blanche Dubois. Soos die klok middernacht slaan. Toeters, die fluitjies en die vuurwerke afgaan. Allemaal mekaar omhels en druk en soen. Geluk toe wens vir nog 'n klug van 'n nuwe jaar. Net soos my ma exit gemaak het. Daai presiese oomblik. Vyftig. My einde.